Het jy al hierdie Herbix ding gesien op die TV? Nee, so enig iets. Weet julle waar die geheim lê? Dit is breakthrough. Dit is die nietste ding wat hulle kon uitgevind het. Maar kyk nou mooi, waar is die trick? Waarsou is die groot geheim? Kan julle sien daar die blou? Follow healthy. Daar sê. Dis die deal. Nie die boksie en die pilletjies en die dis daai.